Goeiedag almal. Ons het gesien hoe dit die volk Israel onder geweldige dwangarbeid, harde arbeid en verdrukking gegaan het vir daardie tydperk wat hulle in slawerny was. Maar hulle het die Here begin aanroep en ons lees in Eksodus 3 vers 7 tot 8 en die Here sê: Ek het duidelik gesien die ellende van my volk wat in Egipte is, en ek het hulle jammerklagte oor hulle drywers gehoor. Ja, ek ken hulle smarte. Daarom het ek neergedaal om hulle uit die hand van die Egiptenaars te verlos. En vanuit hierdie gesprek wat die Here met Moses gehad het, sien ons duidelik die begeertes van die Here vir sy volk en ook vir elkeen van ons vandag. Eerstens het ons gesien, hy wil by hulle wees. Yahweh Shammah. En dan, hy wil hulle verlos, hy wil hulle red. Yahweh Yasha. En dan nou, die volgende begeerte van die Here vir jou is, hy wil jou uitlei. Yahweh Yatsa. Eksodus 13 vers 3. Verder het Moses aan die volk gesê: Dink aan hierdie dag waarop julle uit Egipte uit die slawehuis uitgegaan het, want die Here het hulle deur 'n sterke hand hiervandaan uitgelei. En dan Eksodus 14 vers 8. En die Here het die hart van Farao, die koning van Egipte, verhard, sodat hy die kinders van Israel agtervolg het. Maar die kinders van Israel het deur 'n hoë hand uitgetrek. Ja, en weet jy, hierdie begeerte van die Here het nog nooit verander nie. Hy wil ons nog steeds uitlei. Kyk 'n bietjie wat lees ons daar in Johannes 10 vers 4. En wanneer hy sy eie skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit en die skape volg hom omdat hulle sy stem ken. Nou hierdie woordjie volg is akolutheo wat spesifiek dui op mense wat Jesus volg omdat hy voorsien in hulle daaglikse normale behoeftes, soos hierdie skape, kos, klere, huis ensovoorts. En dan tweedens, dit dui op eenheid, om op dieselfde pad te loop en met dieselfde doelwitte voor oë. Maar hierdie woord volg, akolutheo, dui glad nie daarop dat die Here alles doen om in hulle behoeftes te voorsien nie. Inteendeel, hy lei hulle net op die regte pad en voorsien dan alles om hulle te laat wy. Johannes 10 vers 9, ek is die deur, as iemand deur my ingaan, sal hy gered word, en hy sal ingaan en uitgaan, en hy sal weiding vind. Kan jy sien, akolutheo, volg, beteken dat die Here jou elke dag uitlei om die beste moontlike geleenthede te kan benut. En in die lig hiervan, 2 Tessalonisense 3 vers 10, want ook toe ons by julle was, het ons julle dit altyd beveel, as iemand nie wil werk nie, dan moet hy nie eet nie. Ja, die begeertes van die Here vir jou vandag is, hy wil by jou wees, Yahweh Shammah. En ja, hy wil jou verlos, hy wil jou red, Yahweh Yasha. En ja, hy wil jou uitlei, Yahweh Yatsa. Psalm 23 vers 1 tot 3, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkwik my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid, om sy naam ontwil. Daarom wil ek u aanmoedig, volg die herder, nie die trop nie, want hierdie herder is Yahweh Yatsa, die Here wat jou lei. Ja, die Here wat jou uitlei. Dankie Here. Amen.